Challenge, but two will see. En ons is hier om te deliver. So vandag gaan ons, julle weet al klaar, dit werk, 5 second challenge. Ek gaan Pacino vra om 3 goed in 5 secondes te noem. 5 secondes? Ja. Okay. Ken jy nou nie meer nie? Okay, begin. Nee, etse. Wat is jy so kwaad, jong? Okay, maar anyway, ons wil net sê dankie vir ons subscribers, vir die wat nuut is, ons hoop julle voel thuis. Vir julle wat al weet hoe dit gaan met ons, julle weet mos wat om te doen, like, comment, share ons video, share subscribe. Hulle moet klaar subscribe. Oh. Ja. Oh, hulle wat al reeds. Ja. So ja, ons wil net vir julle baie baie dankie sê vir julle se ondersteuning. Inshallah. En jammer dat ons so lank stil was. Maar ons is nou hier, so ons hoop julle geniet die video. Moet ek begin? Ja? Noem 3 woorde wat... Wacht. Jy is diep hastig. Ek sit, probeer sit nog gemakkelijk. Noem 3 woorde wat met zee begin. Zebra, zip, zoom. Zijn die sap. Jy jok. Zijn die sap. Jy dat nie gesê, nie kom met die klap. Negen. Your time is up. Is dit nie 5 second challenge? No. No? Is 5.14. Jy het laat gevat om te pause. Okay. Ek sê jou geel. Okay. Hoe kan jy vir my... Ek heb nou nog in die school het gekom. Hoe tjet jy my jongen? Noem 3 dinge. Unlock. Dis oop, ei. Jy is baie skelm. Noem 3 dinge. Wat mense sê... is lekker, maar is ongezond. Koeksisters, fudge en suiker. Suiker kan ek misschien nog gee, maar nee. Koeksisters, nee. Fudge. Nee. Hou op, Dinkie. Hou op. Nee, Gino. Hou op. Ons aan streng nou. Dan moest jy gesê het, wat er type koek van een mens krijg, wortelkoek, wat die ongezond is. Okay, maar ek het nou klaar gesê fudge. Huh? Ek het gesê suiker. Suiker is alright. Maar nie fudge en koeksisters, want fudge is nog steeds suiker. Dink jy, fudge is nie net suiker. Suiker, condensed milk het suiker. Condensed milk? No, dit is suiker, maar dit is suiker en nie. Suiker het nie suiker. Gaan nie, want dit is nie wat ek gesoek het nie. Wat ek gesoek het was, habli, coke en sigaret. Wat lekker is, is dat nie lekker goed? Mensen sê dit is lekker. Okay, cool. Julle sê ons toch habli goed is lekker. En by the way, my tyd was nog nie om nie, toe stop jy. Jy het gesê jy is klaar. Jy het 3 goed genoem ons. Noem 3 plekke in Suid-Afrika. Appington, Kaap, Johannesburg. Okay. Kom, jy is swak vir dit. Nou, die Kaapbos, Kaapstad. Daar is hier... Gino, dit is die kap. Gino, ek nie skelm, man. Ek mag jou nie skelm, nie. Is dit die kap, nie? Wat is dit? Kapstad, mos, jy het geweet wat van ek praat. Okay, cool. 2-0, my vriend. Noem 3 kleure, colors, wat met die letter... As ek vir jou die letter geef, die woord, die kleer kan of in Afrikaans kan jy dit sê of in Engels. Wat met die letter, kom! Sê, wat gaan sy met jou aan? Jy het vergeet me dat ek die sekund moet maak, ek sê nie jou jy dat jy so my skel. Wat met, stop wat nie? Wat met die letter, B begin. Blauw, bruin, plek. Okay.
Ja, ek is hier om my titel noem te dra. I'm giving a speech. Okay. Ek is hier om my titel terug te vat. Noem 3 Namibia se wildlife resorts. NWR. Ek ken nie. Dit is on. Etosha National Game Park, Zoo Park en Cross Park. Zoo Park? Ja. Chino, Zoo Park? Ja, Zoo Park. Hier is Zoo Park, waar jullie gaan foto's neem al die. Zoo Park. Is het een wildlife resort? Jebo, daar is duive, daar is muisvoels, daar is allerlei goeikies, man. Jy weet nie of jy lieg soos jy is, maar ek sal jou los. Ek jokie. Nie jy jok. Ek jokie. Ek jok my sê maar. Zoopark is nie a wildlife resort. Ek jokie. Maar is nie my vriend. Noem 3 plekke wat pizza verkoop. Pizza Inn, Debonairs en Checkers. Ah. Checkers verkoop ook pizza, dink jy hou op. Dinkie, hou op, Checkers, Pick Up Pay, allemaal verkoop pizza. Hou op, Dinkie. Chino, maar jy weet as jy hoe ek dit bedoel het. Maar... Plekke in Namibia. Jy het gesê plekke wat pizza verkoop is jy kan nie sê plekke. Luister hierso julle wat view, ek is nog baie opgewonde. Jy kan nie vir my sê noem 3 plekke wat pizza verkoop. Ek sal mos vir jou sê Sparok. Jy moet mos vir my sê noem 3 plekke. Noem 3 pizza plekke. Ten minste in Windhoek of noem 3 pizza plekke. Dan sal ek vir jou sê. Dan sal ek jou gesê Wimpy of Spur of, maar jy kan nie vir my sê, noem 3 plekke wat... Ek sê, Chino, jy maak vir my recht daar. Maak vir my recht daar, kom, Dinkie. Checkers, verkoop nie die pizza nie. Hy verkoop, hy, die pizza. Duin en Winnie. Die hele pizza. Duin en Winnie. Daai is gevriesde pizza bokse wat verkoop word. Ek maak om warm is pizza, pizza bly pizza, of hy nou droog is, of hy nou nat is. Jy sal sien, ek sê jou, jy sal sien, jy is baie skelm. Ek sal hierdie punt gee, maar jy is baie skelm. Ok, man. Noem 3 favorite brands waarvan ek hou. Haha, wacht pos eers. Kleren. Nee, is nie vir jou om persoonlijke vrou oor jouself te vra nie. Ok, maar ek sê nou noem 3. Ek vra noem 3 waarvan ek hou. Moet nie te goed kom stop. Ek kan om vir jou restart op. Noem 3 brands waarvan ek hou. Nike. Allee, dat is allemaal lekker retok. Dit is al laat, ja. Sowieso, dit is verkeerd. Ek hou van Puma, No Boundaries en Red Patch. Wat is No Boundaries? Pep. Pep se t-shirts. Maar daar staan moes nie No Boundaries nie. Daar staan op die label staan daar Pep, ay, No Boundaries. Sê, jy nog iets paar. Gentle Magic Scrub en Menovia. Ay, clear. Ja, ek is reg. Om hulle gesig te was. Ja. Clear. Das clear. Das Klee! Wat is klee? Nee maar nie klee, nee clever of so iets man. Aha! Klee, ja! Hy is cream bra! Dinkie, jy krijg die face wash hoor! Nee, jy lieg! Ai, Dinkie, hou toch op man! Jy lieg! En anyway, ek het brands gevra en ek het gevra Navia en ek het gesê, noem 3 gezichtprodukte. Ek het gesê, gentle magic! Mask en scrub! Ha! Daai drie het ek gesoek. Nie Navia en klee wat is gevra. Ok. Ons is mos nou by toiletries. Noem vir my 3 shower gels. Navia. Haa, noem vir my 3... Haa, daar had jy gesê noem 3 shower gels. Ai... Navia Teto. Jou tijd is om. By the way, ek het coconut, lemon en mint. Hallo, zei niet flavors. Flavor, ja, noem die shower gel flavors. Zei niet gezegd flavor, Gino. Oké, maar die nog steeds die vraag verkeerd. Ah, maar, laat nog... Oh, Gino. Dank
dankie. Kom die sesde vraag. Ah, Ajinoa, ek baier, ek baier. Hoe kan jy wat sê noem drishou jy as ek praat van coconut en mint goed? Kom noem, dingie noem. Noem jou goed, dingie. Vra jou vraag. Noem drie TV brands. Samsung, Sony en Samsung. Samsung, Samsung. TV brands, ja. Noem drie wat jy genoem het. Samsung, Samsung en Sony. Sansui, ja. Oh, daai is a... Sansui, so iets man, sui, daai Chinese brand. Let's see. Hoeveel het ek? Jy het 1, 2, jy het 2 op die oomblik. En ek? 1. Ek het die 1 nie. Jy het 2 ei. Ja. Dis die vraag. Oh, die ene gaan vraag, warm maar, baie warm. Noem 2 komplekse rondom ons. En onze naam, onze complexe naam. Noem al de samen drie. Ah, ah, tulip, tulip, ah, dinky, ah, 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 jij kan ons nog niet zo eten. En Sharon-kort. Ah, je. Jij het verkeerd. Noem 2 complexe rondom ons en dan onze naam. Mervin-kort, tulip, wamba en dan Sharon-kort. Loop ik Mervin goed zo, als ik mijn tekst klim, ik kom klim ons net af. Jij klim die tekst hier, Regie. Nou, hoe kom ek jy? Tjy noem, tjy is baie skerm, tjy, ek sê jou. Jou 7de vraag. My 6de vraag, tjy. Ai. Tjy is baie skerm, hoe kan ek nou kort goed loop en rondkijk? Noem 3 plekke wat bedde goed verkoop, soos in Kompeersgoed. Finmark, Louis Stores. Kompeersgoed. En Homestore. Jy, ja. Dit is langer om. Denk jy hou op. Denk jy hou op. Daar is een plek as Homestore. Denk jy hou op. Daar is nie Homestore nie. Ek wil sê house. Moe nie in my maar jy het in sê, jy dit is klaar om. Maar jy het sê, jy rook my. Sheet Street, Mr. Price hou my in Peppel. Nee, denk jy. Nee. Homestore, waar het jy jou toewinkel gesien? Noem 3 Speedtijd flavors. Speedtijd. Wat is dit? Speedtijd is drinkelpop brands. Nou pos hier, nah, mango origin. Jou tijd is om. Ek het cola, strawberry en banana. Tjino, hoe kan ek wel weet wat is Speedtijd goede? Speedtijd, en toe sê ek moos... Sweetheid! Die voet was bij jou. Spiedheid. Een soepiedheid. En toen zei ik moest daarna drinken pop. Maar hij was om niet klaar, jongens. Oké, jij hebt 2. Ik heb 3, Gino. 2, liefie. Zeker. Gino, jij is bijna schelen. Ik was niet schelen met die. Gino, jij zei dat lees dat die vraag verkeerd, maar dat blijft je van mij. Ik lees niet die vraag verkeerd. Spiedheid, wat is spiedheid? Koelheid. Ik heb eerst gezegd koelheid. Toen vraag je wat is koelheid. Toen zei ik... Spiedheid. Jy het net gesê spiedheid, jy het net gesê koelheid. Jo, jo, dit was jou laaste vraag, jou 7de vraag. Ja, dit was my laaste vraag. Ons is hier in 'n hoffie. Kom, jou laaste vraag. Hoe sta jy kan doen? Noem 3 make-up producte. Ja, hoe sal ek nou dit? Hoe sal ek nou dit goed doen? Daai wat jy gesê het. Hoe sal ek dit goed ken? Ja, so smaak dit. Hoe sal ek dit goed ken? So smaak dit. Waar is jou titel wat jy kom gedefend het? Jy het dan nie niks nie, jy het dan 2. Ek het nou 3. Jy het nie 3. Ek het 3, spiedheid is reg, Gino. Spiedheid is nie reg nie. Spiedheid is verkeerd. Spiedheid is verkeerd. Dan moet jy jou vraag replace, want jy was verkeerd. Ek kan 'n vraag met graag te replace. En as foundation, mascara, eyeliner, dat is lipgoed, dat is bronzer, dat is highlighter. Ek moet nog vir mascara goeders ken. Kom ek vraag jou 'n vraag wat jy nooit sal ken nie. Ek sit ook 'n vraag by. Jy kan nie, jy kan nie. Jy wil ons net moet veel oorvra, ja. Okay. Noem 3 plekke in Suid-Afrika wat baie reën op die oomblik. Nee. Moet tog vir my, omdat jy nou nie skryf nou, dat jy vir my kom nonsens vraag. Nee. Vraag regte vraag. Jy 2, vraag, daar is dit klaar. Is dan so simpel. Wat? Amper die hele Suid-Afrika reën. Hoe bly ek daar? En ek kyk mos net Suid-Afrika se nisie. Nou, is klaar. Dit is Pretoria, Johannesburg. Ek het gewen. Hoe?
Jy dan twee. Jy nou ek sal nie aanvaar nie, kan jy nie geroep die julle dag. Jy kry die vraag verkeerd. Sy vra vir 'n re-question. Ek maak my schedule oor is nog steeds verkeerd. Ek verstaan nie weer nie. Of hoe kan jy my wil vra noem drie shower gels? Of miskien verstaan ek. Dan praat jy van coconut en mint goede. Miskien verstaan ek hierdie Afrikaans wat jy praat. Ek verstaan miskien net nie so mooi nie. Want truly speaking, you are wrong. Jy is verkeerd. Jy 2 uit 7. Nou moet ek nog weer sê, comment julle wie julle gedink het gewen. En dan sê hulle nog weer dis jy het gewen. Ons het gedra. Jy 2 uit 2. Okay, ek sal liewer 'n trof vat as jy. Ja, maar ek het die eerste keer gewen. So ek is nog undefeated. Jy was mos hier lank. Dis klaar. Baie dankie vir julle almal wat kon kyk. Nee. Sal sien ek ook terugkry. Baie dankie vir julle almal wat kon kyk en moenie vergeet om te comment hier. Sê wat julle volgende wil sien in ons video's. Hulle het lekker gesê hulle so pranks. Nee. Pranks. Okay, pranks, pranks, pranks. Okay. En ja. Baie dankie dat julle ingetune het en dat julle nog altyd vir ons ondersteun. Ja. So dankie vir alles. Ons hoop julle het die video geniet en tune in vir ons volgende video. Van my af, Dinky en Chino. Bye.